Vandag se inspirasie is 1 Korintiërs 2 vers 2. Dis seker een van die bekendste of die gewildste skrifte wat ek self gebruik in die woord van die Here. Hy sê, want ek het my voorgenem om niks anders by julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Ek vra vandag vir jou, ken jy Jesus en hom as gekruisigde? Paulus kom, hy sê, ek het nie gekom met teologie en met dogredes en menslike oorredende woorde nie, maar ek het gekom met die krag van God. Ek het gekom met Jesus. Dis waaroor dit gaan. Die kerk raak baie keer so besig met die bysaak dat ons die hoofsaak vergeet. Ons raak so besig met dit wat om dit is, dat dit waaroor dit gaan, vergeet ons. Jesus Christus, die kruis, sy kruis het vir jou die ewige lewe bewerkstellig. Sy kruis het jou lewe kom verander, my lewe. Kom ons kom terug by die kruis vandag. Kom ons kom terug by dit wat saak maak. Here, hier is ek. Dankie vir die kruis. Dankie vir die genade. Dankie dat U my lewe verander. Dankie dat U my lewe aanraak. Ek kom terug vandag na die kruis toe. Nader aan U. Ek lewe nie meer nie. Christus lewe nou in my. Die Here seën U. Amen.